Ons is bezig om te praten over hoe bouw jij momentum voor 2018. En die redenatie daarachter, die denken daarachter is, ons allemaal trek weg in januari, goeie bedoelings, ons wil rarig vir die Heere leef, ons wil een lig wees, een getuie wees vir ons kinders, ons wil op die rechte pad vat, by die werk, en oor ons vir ons gaan, ons wil. Maar die realiteit is, en dan begin die jaar, nee, dan begin life, en kinders raak bezig, en examens, en school, en die baas, en daar is deadlines, en meer afsprake, en meer vergaderings, en as jy ooit vir, iewers in die jaar, dan kom jy achter, jy die spoed verloor, en deel van die spoed, en hy verloor, en hy, al die goed is, jy verloor contact of connectie met die Here. En dan as een krisis jou tref, dan voel jy net, ek het nie die kracht nie, ek het nie die geloof nie, ek het nie die vrymoedigheid, die autoriteit om met die Here te praat oor hierdie krisis nie, en die beeldspraak daarvan is, jy het momentum verloor, jy het die connectie met God verloor, jy het die geloof, die kracht, dat ek vrymoedigheid verloor. So die reeks, die doel van die reeks, is hoe kan ek die hele jaar momentum hou. Nou ons gebruik 4 woorde, om iets van dit vir jou te verduidelik. Die 4 woorde begin by ministry, beteken jy moet stilte in jou leven inbou, luister in jou leven inbou. Jy moet iewers tye maak, waar jy die stem van die Here hoor. Sal nie van brood alleen leef hee, maar van elke woord uit die mond van die Here uit. Jy moet hoor wat hy sê. Van ministry af moet jy gaan na movement toe. Movement is jy word een dader van die woorde. En het vat bietjie energie, het vat discipline, maar jy word een dader van dit wat jy glo, jy gehoor het by die Here. Vanuit movement uit gaan jy na monuments toe. Monuments is die tye in die jaar wat jy gaan celebrate. Goeie goed wat gebeur. Lekke partijkies, lekker verjaarsdag, lekker dinge. Net my vrou, my man, ons levens groei, ons is nader aan die Here, ons kinders is alright. Iewers het jy celebrations. Nou, die 3 woorde moet jy oor en oor doen. Nee? Ministry, movement, monuments. Ministry, movement, monuments. En so al hoe vinniger. En as jy die 3 woorde oor en oor vinnig doen in jou leven en jy geniet het, eweskielik kom jy achter het momentum. En dis waar momentum vandaan kom. Laaste sin die keer oor, ons het laatste week en weke voor het gepraat, jy kan nie 1 stap skip nie, mense. Hoor het. Jy kan nie net eweskielik celebration hou, een monument oprig, as jy nog niks gehoor het en nog niks beweeg het nie. Jy moet hoor voordat jy kan beweeg. Jy kan nie net een busy life run nie, jy kan nie net movement hee, maar jy volg nie die stem van die Here wat jy glo jy gehoor het nie. Jy kan nie net hoor nie, jy moet beweeg ook. So, al 4 stappe is belangrijk om momentum te kry. Laaste paar weke praat ons net oor ministry. Hoe hoor ek die stem van die Here? En ek probeer jou as gemeente, myself, ek probeer ons leer, die Here praat deur vraag met die mens. Nou baie van ons, dit is dalk 'n nuwe ding vir jou, gaan kyk maar Matteus, Markus, Lukas, Johannes, Jesus het vraag gevra. Kyk die Ou Testament, God het vraag gevra. Dis hoe hy jou denke oopkry om sy stem te hoor. Voorbeeld, jy bid, Here moet ons, moet ek in my gesin, skuif af Kaap toe, ok? Werksgeleentheid of wat ook al. Nou wacht jy vir 'n antwoord, jy wacht vir 'n teken. Moet jy nou trek, moet jy werk vat af Kaap toe. Die volgende week gaan jou stort oop en daar spuit water. Okay, ek het so'n scary huis, want sikker goed net gebeur, ok? Volgende week gaan jou stort oop en daar spuit water en jy dink, dis 'n teken, die Kaap het nie water nie, at least is hier water. Ek moet net hier bly, ok? So jy verwag sulke antwoorde, jy verwag sulke tekens. En dis hoe ons, kom aan, even my lachie, dis hoe ons dink hier, praat baie van ons hierdie weer tekens, ok? Hoor gou mooi, weet jy hoe gaan die Here met jou praat? Hy gaan ook vir jou vraag, hoekom wil jy skuif? Hoekom is jy lus vir verandering in jou leven? En wat is sy soen is jy nou? Wat is sy fase is jy nou? Wat is jou motief? Wat trek? Hy gaan jou antwoord met vraag. Julle kon het self gesê, daai, kom aan. Hy gaan julle antwoord met vraag. Kom ons net bietjie wakker word, ok? Kom, heb jy gou rekkie, kom. Nee, so jy moet leer om te luister na vraag. Nou, hier's hoe, as jy my vraag prakties. Stilte tyd, Bybel lees, bid, tyd in jou dag. Skryf neer al die vraag wat in jou gedag opkom. Skryf dit neer in 'n boekie. Moenie worry nie, skryf dit neer. Enige vraag wat by jou opkom. Volgende week gaan ons praat. Hoe sif jy tussen jou vraag en jou kop wat opkom, God se vraag wat hy jou hart vraag, en die duivel se vraag? O ja, die duivel vra jou ook vraag. En volgende week gaan ons probeer kyk na hoe sif jy al die vraag
om rarig by sy stem uit te kom. Laas week het ons begin met die vraag, Genesis 3 vers 8, kom ons gaan lees om saam. Ons het laas week twee vraag hanteer, ons gaan vandag wees hoe twee of wat hanteer. Hy sê, teen son onder sy kant, het die Heere God in die tuin rondgeloop. Toe hulle om hoor, het hulle bang geword en tussen die bome vir hom gaan wegkruip. Die Heere God moes toe na die mens roep en sê, waar is jy? Dat is die eerste vraag, belangrike vraag. Waar is jy in jou leven? Die mens het verlee geantwoord, hier is ek. Toe ek hoor, jy is hier, het ek bang geword, want ek is mos kaal. Toe het ek weggekry. Die Heere God vraag toe die mens, is die tweede vraag. Wie het vir jou vertel, dat jy kaal is? En hier kom die derde vraag. Of het jy van die verbode boom sy vrugte geëet? Die mens sê toe, ek is mal oor hierdie antwoord, dit is alles die vrou se skuld. Ek sê julle nou, as hulle net 'n vroue rugby coach kan aanstel, dan kan ons daar ook sê, is die vrou se skuld. Alright, dis alles die vrou se skuld. Die enigste vrou wat u my gegee het, het my van die boom se vrugte gegee, en ek het dit geëet. Die Heere God vra toe vir die vrou, hoekom het jy dit gedoen? Nou, jy moet nou hier prentjie hê. Jou kind staan hier voor jy, het nou net weer iets aangevang, en jy vra, hoekom het jy dit gedoen? Die Heere vra vir Eva, hoekom het jy dit gedoen? Eva antwoord soos AJ en Justy. Come on, hoe antwoord jou kinders? Okay, kom ons gaan net aan. Sy het geantwoord, dit is die slang se skuld. Hy het my om die bos gelei, toe het ek van die vrugte geëet. Okay, hier is om 'n vier vraag. Eerste een, waar is jy? Hierdie vraag gaan jy nooit genoeg in jou leven kan vra nie. Seisoene, fases, tye, jy moet uitfigure, waar is jy? Waar is jy met die Here? Waar is jy in die fase van jou leven, ouderdom van jou leven, werk van jou leven? Waar is jy met kinders? Waar is jy met huwelik? Waar is jy met verhoudings? Jy moet hierdie vraag kan beantwoord. Waar is jy? Baie in jou leven. Jy gaan om 100 maal nog antwoord. Tweede ene, die tweede vraag net so belangrik, wie het vir jou gesê jy is naak? Wie het vir jou gesê jy is kaal? Ons het laas week hier oor gepraat, nee? Die aanklaar in jou gewete, in jou binneste, in jou gemoed, wat die hele tyd vir jou sê, jy is nie goed genoeg nie. Jy is nie goed genoeg pa nie, jy is nie goed genoeg ma nie, jy is nie goed genoeg werker nie, jy is nie goed genoeg Christen nie, jy is nie goed genoeg nie, dis daai woorde, ek is naak, ek is mos kaal, nee, dis arme Eva se antwoord, ek is mos kaal, nee, ek is mos nie reg nie, ek is mos nie goed genoeg nie, ek doe nie genoeg nie, lees nie genoeg nie, bid nie genoeg nie, lewe nie reg nie, ek is mos kaal, jy moet uitfigure, wie sê vir jou wie is naak? Laas week het ons die antwoord gesien van God af, want is nie hy nie, is die God wat vir jou sê, is kaal nie, dis iets van hierdie subconscious godsdienst culture, iets van die wet waarin jy gewoond is, as 'n klomp goed, en dan het ons nog 'n aanklaer, die duivel, wat ook die hele tyd in jou oorfluister, you're not good enough, jy maak het nie, jy gaan het nooit maak nie, God gaan nooit tevrede wees nie, jy kan het nie recht kry nie, so wie sê dit vir jou? Jy moet het gaan uitfigure. Nou, God help, so bykie in hy vraag, met die volgende vraag, en hy sê, is dit dalk, omdat jy van die verbode boom geëet het? Kom ons hanteer hierdie volgende vraag, wat vraag God? God vraag, wat is jou boom? Nou hoor nou mooi, almal het 'n switch, 'n trigger, jy raai een iets in jou leven, wat jou oor en oor laat struikel en val, en nou, ons kan nie te veel uitbrei oor die boom nie. Nou, hierdie boom, onthou nou Bybelstory, Eva en Adam se boom, bestaan nie meer nie. Tuin van die Eden, slim ouens, tussen die Eufraat rivier en iewers daar, iewers Noord-Afrika, Israel, iewers daar, iewers, is waar hulle dink Eden was. Suid-Afrika glo, Eden is in George. Ek was daar, is nie daar nie, okay? En die boom is ook nie meer daar nie. So daar is nie 'n boom daar iewers waarvan jy nie mag eet nie. Die boom is waar? Hier binne in jou. En jy het 'n boom deur iets gekreë, deur godsdienst, deur kultuur, deur opvoeding, jou huis, deur kerk, deur jou gewete, die duivel, iewers het jy 'n boom gekreë van ultimate sin. Oog, daai die een ding. Hoe ek val die hele tyd. Hoe ek het maar daai swakheid in my lewe. En hierdie slim ouens, die Rooms-Katolieke kerk wat kwaai oor hierdie goed skryf, hulle praat van signature sin. Elke mens het 'n boom. Jy het 'n boom, ek het 'n boom, almal het 'n boom. Paar interessante goed. My boom is jou boom nie. So los my boom uit, okay? Almal het hulle eie boom. Jy dink is almal se boom.
Jy dink almal is bang vir daai sonde. Nee. Dis jou boom, dis jou issues. Dis jou baggage wat jy dra deur die lewe. Maar jy moet gaan uitfigure wat is jou boom? Want dit is die eet van daai boom in jou lewe wat jou laat voel ek is naak. Ek is nie goed genoeg nie. Nou ek het al baie werk gedoen in my hele lewe aan daai boom. Ek het al baie uitgeontdek en uitgefigure wat is daai bome wat sy triggers in my lewe. Ongelukkig het Wiekie dit ook uitgefigure. So sy sê twee woordjies dat ek okay. Nou, dit is altyd lekker as jy mekaar se bome uitfigure, hè. Is net so twee woordjies dan. Dis so lekker in fight mode, hè. Figure uit wat jou boom. En jy moet dit ontdek. Weer, kom ons gaan net terug Rome toe. Hulle het in die begin het hulle geskryf van die 7 deadly sins. Die 7 hoofstrome van sonde. Later hulle het uitgebrei na 9 sonde, die Enneagram. Enneagram werk met 9 signature sins in jou lewe. Nou, jy vra my dalk, waarvan praat jy? As jy nie weet nie, gaan figure dit uit. Jy moet bietjie werk doen van wat is jou boom? Sodat jy weet wat is hierdie triggers waarvoor jy dood bang is, maar jy val die hele tyd daarvoor. En elke keer as jy daarvoor val, voel jy kaal. Nie goed genoeg nie. Net vinnig, waar kom hierdie boom vandaan? Is jy God nie? Jy weet, ons het hierdie prentjie van God wat gesê het, moenie van daai boom eet nie. En meantime is die hele tuin vol bome. Prentjie. Die hele tuin is vol bome, vrugte slaai tyd, ok? Daar is al die bome waarin jy kan dink, eet, party, geniet, kom ons leef lekker. O, daar is een boom waarvan jy nie moet eet nie. Waar toe gaan ons? Na die een boom toe wat ons nie moet eet nie. Dis iets in jou. Dis nie God wat wreed is nie. Dis God wat geweet het. Dis jou trigger en jy gaan vir hom val en jy gaan nie goed genoeg voel nie. Jy gaan vuil voel, nie God nie. God se afstand verander nie. Ons kom nou weer terug soontoe. Jakobus 1 vers 13 praat waar is hierdie boom. Hy sê, wanneer iemand iets verkeerd wil doen, moet hy nie sê, God verlei my nie. Jy kan nie sê, God wil nie, ek moet van hierdie bome eet, God wil nie, ek moet 'n boring lewe hê, God droom nie vir my. Hy sê, nee. Dis nie God wat verlei nie. Ons weet mos, God kan nie verlei nie, verlei word om verkeerd te doen nie, en hy verlei ook niemand nie. Nou hoor waar is dit? Ons eie sondige begeertes beproef ons. Sleep ons saam en verlei ons. As ons sondige begeertes eers bevrug geraak het, is sonde die babietjie wat gebore word. En as hierdie babietjie kans kry om volwasse te word, gee dit geboorte aan die dood. Nou, hierdie is 'n mooi verduideliking wat gebeur met my en jou. Ek en jy het 'n boom, en hierdie versoeking kom, hierdie stirring binne in my, hierdie begeerte om my eie ek te volg, en ek wil hê wat ek wil, en God verstaan nie wat ek wil nie, en het gaan my gelukkig maak, en God sê, nee, het gaan nie jou gelukkig maak nie, het gaan jou dood maak, dit gaan jou laat scheiding kry tussen my en jou, jy gaan naak voel, is al waar het gaan, God se liefde word geopenbaar, en as hy sê, don't touch, sy liefde is nie sy strengheid en sy upstairsheid en al sulke insecurities by God nie. Nee, dis sy liefde wat sê, as jy dit gaan touch, dan gaan dit jou laat naak voel. Dis jou trigger in jou lewe. En hy sê, dis presies wat gebeur. Wanneer ek en jy dit doen, dan begin hierdie babietjie groei in my en die babietjie se naam is dood. Wat is hierdie dood? Dis die fisiese dood nie. Dis die dood van ek is nie goed genoeg vir God nie. Dis die dood van ek is naak. Ek kruip nou weg, want hy hou nie van my nie. Want kyk wat het ek gedoen. En dis nie die waarheid. Kan ek illustreer vir jou so. Nou, dis in my kinders. Al 4 is 7 stout, maar AJ is so bietjie die stoutste. Okay? AJ is die een wat die real stretch. AJ is try my, AJ try sy maas, hy wen die fight. Maar hy try. Okay? Nou, as AJ droog maak, hoor mooi, verander daar iets in my hart teenoor daai kind van my. Daar is nie 'n manier nie, papie. Ek love hy kind. Ek weet hy challenge. Ek weet hy soos sy pa, het ek het hardop gesê. Ek verstaan waarom toe gaan hierdie lat. Nou, niks verander in my hart teenoor hom nie. Maar weet jy wat gebeur wanneer hy droog maak en ek vang hom en daar's 'n lekker talk tussen my en jong, my en hom? Hy voel dood. Hy voel hy's kaal. Hy voel hy's nie goed genoeg nie. Hy voel, my pa hou nie van my, pa's op my keis. Maar hy, niks het by my verander nie. Inteendeel, gee dalk skok, daar's dalk bietjie meer love. Daar's iets van, hier is hierdie seun het spank in hom, en gaan nog baie mense baie hel gee in hulle lewe.
daar is iets in mij wat aangetrokken tot hom is. Ons praat van kinders soek aandag. Daar is iets wat aandag kry by my in my hart. So, hoor dit mooi, as jy droog maak, as jy met jou boom, wat jou boom issue is, as jou boom rook, boom speel, boom klim, wat ook jy met jou boom doen, as jy met jou boom bezig is, hoor mooi, jy kan nie God wegdruk nie. Jy kan nie God teleerstel nie. Jy kan nie God laat sê, nou wil ek niks met jou te doen nie. Hoeveel keer het ek om met jou gepraat oor hierdie boom in jou lewe? Get out! Nooit! Niks kan jou skei van die liefde van die Here nie. Waar vind die skeiding plaas? By jou. Jy voel naak, jy voel kaal, jy voel alweer nie goed genoeg nie. Jy voel, ach Heer, ek gaan het nooit maak hê. Hoe voel hy? Kom my seun, ja, ek gaat jou daar bietjie roer, ja, ek en jy gaan harde woorde praat, but I love you very, very much. En niks wat jy doen, gaan jou verwyder, as my kind nie. Ek is lief vir jou, en ek gaan met jou werk, en ek gaan jou help, en ek gaan saam met jou uitfigure. So, jy moet hierdie woorde inprent in jou kop. Wat is jou boom? Jou boom laat jou dood voel, maar nie aan Godse kant nie. Okay, volgende vraag is daar iets van, hoekom het jy dit gedoen? Hierdie Jakobus 1 sê iets af van, dan is hy binnen in jou. Hy is so begeerte, hy is een sondige natuur, aard binnen in jou, waar die duivel kom insaai, saaikie kom saai in jou hart, na sonde en ongehoorsamheid toe. Nou, die antwoord van Adam en Eva, hier is ons probleem. Hoekom het jy het gedoen? Dis die vrou se skuld. Vra vir die vrou, hoekom het jy het gedoen? Dis die duivel se skuld. Hier is die wake-up call. Is nie hulle skuld nie. Is ek. Is my skuld. Ek het dit gedoen. Is my lewe. Hier is iets binnen in my, wat ek moet uitsorteer, saam met die Here. Is my sonde, is my boom, is my bagasie, wat ek dra. Kom ons gaan 'n bietjie verder met hierdie ding binne in my. Ek wil jou vat na Kain en Abel toe. Is nou Adam en Eva se seuns, julle weet dit natuurlik. En Kain en Abel word groot en Kain en Abel offer op 'n dag. En Kain volg sy ma en pa se voorbeeld van vyeblare. En Abel volg God se voorbeeld van maak 'n diertjie dood en trek hy vleeskleer aan. Kom ons gaan kyk die storie en dan gaan verduidelik ek vir jou. Genesis 4 vers 3. Hy sê op 'n dag het Kain 'n offer vir die Here gebring. Hy het van die produkte van die land geneem en dit vir die Here geoffer. Abel het dieselfde gedoen. Hy het van die lammers gevat en hulle vet vir die Here geoffer. Die Here het baie van Abel se offer gehou, maar hy het nie Kain se offer aanvaar nie. Kain was woedend hieroor. Hy het moedeloos geraak. Die Here het toe vir Kain gesê, en hier kom ons by ons volgende vraag hê. Hoekom is jy so kwaad en teneergedruk? As jy reg lewe, sal jou offer mos aanvaar word. Maar as jy nie reg lewe nie, nou hoor hierdie woorde, vind jy uit dat sonde soos 'n wilde dier is, wat by jou deur lê. Hy lê jou die hele tyd en dop hou, want hy wil jou opvreet. Maar jy kan egter hom oorwin. Nou, ons kan nie oor daai laaste versie praat, dit is beautiful, net op 'n ander dag. Hier is die vraagie. God kom en vra vir Kain. Kain, hoekom is jy kwaad? Nou mense, ons het 5 vrae hanteer al. En hier, ek kan jou baie geld spaar van baie diersielkundig is. Beantwoord hierdie 5 vrae. So baie as wat jy kan in jou lewe. En jy sal baie min nodig hê om by 'n sielkundige te gaan sit. Waar is jy? Wie het gesê jy is kaal? Wat is jou boom? Hoekom het jy dit gedoen? En hoekom voel jy so kwaad en teneergedruk? As jy hierdie antwoorde kan uitfigure, wat binne in jou aan die gang is, jy is op baie issues begrawe, en ek gee jou wys hoe om dit te doen, of probeer wys. Maar mense, hierdie 5 vrae kan jou lewe verander as jy met hulle werk. Kom ons gaan praat oor hoekom is jy so kwaad. Sielkinders het bewys al baie meer as een keer, dat elke mens leef met onderliggende woede. Die onderliggende woede is binne jou, 2 maniere. Die een is, dit word geonderdruk. Baie van ons, baie goed geword daarmee. Inteendeel, ons leer ons kinders dit, nee, van klein tyd af, leer jy vir 'n kind, moenie net vrye teels in jou emosies gee nie. As jy kwaad is vir sissie, jy kan haar nie hare gryp en ruk en trek, my speelgoed nie. Ons leer hom, nee, jy mag het nie doen nie. So wat leer ons hom? Wees vrik kwaad vir jou sissie, maar hoort binne jou, ok? Ek wil haar verwrig, maar papa sê ek mag nie, ok? So ons allemaal het aangeleer, ons allemaal het aangeleer. So, jy is kwaad vir lewe, maar gedra jouself. Goeie maniere,
Hou jou kwaad hier binnen in jou. Okay? So dis die een manier. Die ander een is die vulkaan. Nee? Jy is kwaad binnen in jou en dan waar kom het uit? Het spuit hier by die mond uit. Nee? En ons praat van die abusive verhoudings. Ons praat van, Jesus hou sy mond en hy was allemaal en hy rosk allemaal. Het is precies hetzelfde. Die ene is binnen, die ander een spoeg hom net uit. Maar hier is die waarheid. Ons allemaal sit daarmee. Weer een keer, die slim mense skryf en sê, waar kom het vandaan? Hoekom is allemaal van ons wat hier sit, kwaad, soos wat ons hier sit? Want die eie ek het nie als gekry wat jy gedink het, jou toekom nie. Allemaal van ons wat hier sit, is iewers al geontnugter. Iewers het jy al hierdie woorde gesê, life is not fair. Ek het beplan dat my huwelik so moet uitwerk, ops, dit nie so gewerk. Ek het gedink my kinders gaan so, ek het gedink ek gaan hierdie werk hê en hierdie inkomste hê vir soveel, dit nie gebeur. Ek wou na skool, dit gaan swat, dit nie gebeur. En so kan ek aanhou, hierdie kinders, hierdie siekte, sou nie tot die dood, hierdie, kom maar mense, ons allemaal het goed al in ons leven mee gedeel en gewerk, wat nie uitgewerk het nie, wat nie fair is nie. En wanneer die eie ek nie kry, wat ek en jy glo ons verdien, ons moet kry, wanneer life fair is nie, dan sit die eie ek met woede. Hierdie onderliggende woede. Non-stop in ons binneste. Ons voel het teenoor die regering, as jy wel vir ons opgeteken, ons voel het in die huwelik, mama doen nie wat sy moet nie, papa is nie hoe hy moes wees nie, ons voel het teenoor die kinders, hulle luister nie soos wat hulle moet nie, en so kan ek aanhou en aanhou en aanhou, jou baas verstaan jou nie, en die ene dit, en hierdie dat, en die, jy het onderliggende woede die heel tyd in jou binneste. En God kom en kom vra, waarom is jy so kwaad en te neergedruk? Kom ons kom by antwoorde uit. Hier is antwoorde. Jy gaan begin by Adam en Eva. Hy of sy. Dis hier die landse skuld, my vrouse skuld, dis die kinderse skuld, dis die werkse skuld, my baase skuld. Dis, jy gaan so begin, definitief. Jy is hy. Ja, maar jy, Andries, ek hoor jou preek, maar jy is nie met die een getrouwd met wie ek getrouwd is nie. Kan ek net vir jou sê, dank die Heere ek is nie. Ok, ek stem saam met jou. Alright, dit is jou probleem, dit is nie my nie. Alright, ek my ja. Nee, jy is altyd reg om te bly. Jy is altyd reg om te sê, dit is die eense skuld. Dan, iewers werk jy hard genoeg met jouself. Dan kom jy achter, ok, dit is nie net die eense skuld nie. Dis die Heere se skuld. Want hy is mos in beheer, hy is God. Hy is die liefdevolle vader. En as God in beheer is en een liefdevolle vader is, dan kan hy sorg dat ek altyd een goeie werk het. Dan kan hy sorg dat allemaal gezond word in my huis. Dan kan hy sorg dat het fair gaan hier op planeet aarde. Ek is mos sy kind. Hoor mooi, jy gaan iewers ontdek, jy is kwaad vir God. Want hy is mos in beheer. En hy kan ons goed fix. En hoekom maak hy nie gezond nie? En hoekom doen hy nie? En iewers, hoor mooi, iewers as jy lang genoeg kwaad is vir God en by die hand vooruitkom, mag jy nog een tree verder. Mag jy achterkom, maar ek is eindelijk maar net kwaad vir myself. Hoekom is jy vir jouself kwaad? Want jy gesê, as mense nie my leven kan fix nie, en God kan nie my leven fix nie, at least moet ek my eie leven fix. Wat beheer van jou eie leven? En as jy nie God kan vertrou nie, en die mense kan vertrou nie, wel, vertrou jouself. Jy het jou beste gedagtes, en as jy kwaad, omdat jy verkeerde besluite geneem het, jy het verkeerde mense gekies, verkeerde werk gekies, jy het verkeerde goed gedoen, en jy het self die Here vertrou, en kyk waar is jy nou, en hoor mooi mense, hierdie vraag hier is baie dieper, baie dieper. As net, waarom is jy kwaad? Wacht nie, Andries, ek is jy kwaad vandag, he. Kan ons een paar vragies vraag. Waar is jy in jou leven? Wat is jou boom? Hoekom het jy het gedoen? En nou kom jy achter, oops, is iets binnen in my. Ek is eindelijk kwaad. Ek is kwaad vir life, en ek is kwaad vir myself, en ek is kwaad vir God, en ek is kwaad vir mense. En nou is die vraag, wat doen ek daarmee? Hier is my antwoord op hierdie goed, ek hiermee werk, probeer werk in my leven. Jere, ek is nie slim genoeg nie, ek kom by amper niks van die antwoord uit. Nie. Ek sit met die vraag en ek vraag en ek vraag en ek vraag en hier is die antwoord waarby ek uitkom. Selfs in al my onzekerheid van my antwoorde, wat doen ek daarmee? Nou moet ons na Kain en Abel se storie toe gaan. Abel, soos ek gesê het, het God se voorbeeld gevolg. Hier is baie beeldspraak in die storie. Hy het God se voorbeeld gevolg. Toe sy ma en pa kaal gevoel het, het hulle vye blare gemaakt vir hulle kleren. Nee, onthou jy? Hulle het hulle eie werke, met hulle eie effort, het hulle probeer regkom, kaalheid wegvat. En dis min of meer wat Kain gedoen het. Kain het met sy eie werke en sy eie effort, sy eie vrugte het hy kom offer, om het te kom regmaak tussen hy en God. En die beeldspraak in die story is, jy kan nie.
Jy kan nie met jou eie effort regmaak met God nie. Jy kan nooit by die diepte van die vraag uitkom of die antwoord uitkom, waarom is jy kwaad, waarom is jy naak, hoekom het jy het gedoen? Daai goed is so diep binnen in jou, maar werk kan ons amper nooit by die antwoord uitkom nie. Waar is die antwoord? In bloed, in die kruis. Die antwoord is net by Jesus. En Abel offer 'n dier, simboliek van Jesus se offer. En sy offer word aanvaar, nou moet jy hoor. Die oomblik wanneer jou offer, jou effort om na God toe te gaan, aanvaar word, omdat jy deur Jesus gaan, wat gebeur? Al hierdie moeilike vrae begin so half iets word van, selfs al kry ek nooit die antwoord nie, ek het vrede. God gee vir my vrede, want my sonde is vergewe. God gee vir my vrede, want ek is okay met hom, en hy is okay met my. En al vat het my 'n leeftyd om te groei en te verander en beter te word. In die leeftyd het ek 'n verhouding met hom, deur my offer, Jesus. Mense, as jy wil ontslaa raak van onderliggende woede, jy moet jy net deur Jesus gaan. As jy wil ontdek wat jou boom, en jy ontdek paar goedjies, vat jou boom na Jesus toe. Hoekom het jy sonde gedoen in jou lewe, as jy weet het maak allemaal om jou seer? Iets van ons sondige natuur, ek weet nie, maar vat het deur Jesus na die Vader toe. Dis die story. Dat maak nie saak wat of wat jy nie ontdek of wat jy ontdek. Maak nie saak wat jou antwoorde is waarby jy uitkom nie. Jou antwoorde sal nooit vir jou vrede bring tussen jou en God nie. Net die offer Jesus sal vrede bring. Nou, jy sê dalk vir my, Andries, ek het al hierdie Jesus ding probeer. Kom ons wees nou eerlik. Hier is mense wat dit sê. Ek het al Jesus aangeneem, ek het dit 3 jaar terug gedoen, 5 jaar terug, 10 jaar terug gedoen, en ek sit nog steeds met woede, en ek sikkel nog steeds met die boom, en ek vang nog steeds dom goed aan, en my lewe is nog steeds nie gefiks nie. So wat help jy Jesus vraag, of Jesus antwoord? Hoor mooi my antwoord vir jou. Jy moet hierdie offer elke dag gebruik. Want dit is die probleem van die mens. Ons gebruik Jesus, en dan gaan ons terug na vyeblare toe. Ons gebruik Jesus by emosionele dienste, ons gebruik Jesus kerk, ons gebruik Jesus wanneer ons weet dis wat ons moet doen, maar die res van die tyd, wat gebruik ek? My werke. Ek probeer harder. Ek probeer die Here oortuig. En ek offer hierdie plante, ek offer hierdie diere, of ek offer hierdie vye blare, ek offer. Maar ek gee nie elke dag Jesus. Hier is my lewe, ek weet nie, ek dien die Here al 35 jaar, ek weet nie so lang, baie lang. Ek moet nog steeds elke keer met Jesus na die Vader toe gaan. Maak nie saak hoe lang stap ek al die pad nie. Ja, ek word skoner, ja, ek sorteer issues uit, ja, ek kom by antwoorde uit van hierdie diepgoed. Maar nog een dag, kon ek alles uitfigure, en na die Here toe stap en sê, hoe is dit, hier is Andries, I'm sorted nie. Nog een dag nie. Ek kom net by die Vader, deur Jesus. En hier is die goeie nuus, selfs op my slegste dag, kom ek by die Vader, deur Jesus. As ek by die Vader kom deur Jesus, dan trek hy my aan, then I'm good enough again. As ek by die Vader kom, dan gee hy vrede, hy haal hy angel van woede uit my uit, die angel van niks is reg nie, ek beklei met alles en allemaal, hy kom en sê, hey, tussen my en jou, I love you. Ek sien AJ in my, I love you, dankie toch, Here, eat my lief. En ek doen het net deur Jesus, maar nie eenmaal nou en dan nie, ek probeer elke dag, want is al wanneer ek welkom is by die Vader. So, jy in jou lewe, wat jou antwoord, wat jou offer, jou werke, jou dade, jou goeie probeer, jou huis waar jy kom, wat ook al jy ding, of is jou offer Jesus? En is jou antwoord op hierdie vraag, Jesus, help my. En Jesus vat my na die Vader toe, en Jesus bring een vrede in my binneste, wat geen mens kan bring. Kom, ons sluit ons so. Daar waar jy sit, werk so vinnig, ek weet, dis hier rarig tyd nie, maar werk so vinnig deur vraag, waar is jy? Wie vir jou gesê, skaal? Wat is die boom in jou leven, wat jy dink die ultimate sonde is? Hoekom sukkel jy daarmee? En dan, waarom is jy so kwaad en te neergedruk? Waarom is jy nie gelukkig? En dan probeer jy met die antwoorde stoei en werk en dieper gaan in jouself. Terwyl jy daar dieper gaan, besef jy,
Maak je saak wat hierdie antwoord is nie, en ek is slim genoeg om dieper en dieper in myself in te gaan nie. So het maak amper nie saak wat hierdie antwoord is nie. My offer is Jesus. Ek vat nou Jesus om naar die Vader toe te kom. En sê ek seer, die lewe het my geboelie. Goed's nie fair nie. En ek sukkel met goed, ek sukkel om te cope, ek sukkel om te survive. Maar ek vat nou Jesus as my offer. En met Jesus as offer, is ek nou welkom by die Vader. En my Vader sê, hy ken my. En niks kan my wegvat van hom af. En hy is lief vir my, en hy huil saam met my oor goed wat in my lewe gebeur het. Hy is saam met my hartseer, hy weet precies, en hy sê, ek het gebreek net soos jy gebreek toe dit gebeur het. Jy is my kind. Niks kan jou van my af wegvat nie, niks. En al die teleurstellings waarmee jy moes al deal in hierdie lewe. Jesus bly jou offer, en jy bly welkom by die Vader. En hy bly lief vir jou. Hemelse Vader, is waar my Bybel het noem, goeie nuus. Die goeie nuus is, deur Jesus kan niks my wegvat van vrede en liefde en intimiteit en alles wat ek nodig het om te survive hier op aarde nie. My Vader het my lief en niks kan het wegvat nie. Here, help ons om meer te werk met al die vrae wat die vrae in ons harte. En help ons om elke keer by die antwoord uit te kom, Jesus is my offer. Here, maak ons gesonder mense in ons verhoudings, maak ons gesonder mense in ons issues, want Jesus bly ons antwoord. En elke keer wat ek by die Vader is, maak hy my skoner, bou hy in my sekuriteit, maak hy my liewer. Elke keer wat ek by die Vader kom, sorteer hy goed uit. En ek is elke keer welkom, deur Jesus, by my Vader. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir hierdie woorde. Dankie vir hierdie vraag. En bo alles, dankie vir Jesus, as ons offer. In Jesus' naam. Amen en amen.